Bid jy dat die Here vir jou een groter geleentheid sal gee? Kom eens praat bietjie oor hoe ons groter geleenthede by die Here ontvang deur te kyk na die vergelyking van die minstukke. Ons lees oor die vergelyking van die minstukke in Matteus 25 vers 14 tot 30. In hierdie vergelyking vertel Jesus vir ons die verhaal van die eienaar wat op reis gaan. Maar voordat hy vertrek, gee hy geld vir 3 van sy slawe. Hy het elkeen van hulle afsonderlik met 'n sekere hoeveelheid geld vertrou. En hy wou gehad het dat hulle die geld wat hy aan hulle gegee het, laat vermeerder. Ons kan sê dat dit 'n toets was om te sien hoe hierdie slawe hierdie geleenthede wat aan hulle gegee was, gaan gebruik. Wel, die dag het aangebreek waar hierdie eienaar teruggekeer het, en toe hy het, het hy elke slaaf geroep om verslag te lewer vir dit wat hulle gedoen het met hierdie geleentheid wat vir hulle gegee was. Nou, 2 van hierdie slawe, hierdie diensknegte, het dit wat aan hulle toevertrou was, verdubbel. En hierdie eienaar was so bly oor dit, hy het hulle geprys met hierdie woorde: "Uitstekend, jy is 'n voortreffelike slaaf, een op wie ek kan staatmaak. In die kleine het jy jou betroubaar bewys. Daarom gaan ek nog baie groter verantwoordelikhede aan jou toevertrou. Kom vier saam met my fees." Die ander slaaf het na vore gekom met die verskoning. Hy was bang dat hy die geld sou verloor en daarom het hy dit gaan begrawe, sodat hy dit kan teruggee aan die eienaar wanneer hy terugkeer. Hy het niks daarmee gedoen om dit te vermeerder wat die eienaar vir hom gegee het nie. Hierdie eienaar was baie kwaad geweest en het vir hom gesê: "Jou slegte slaaf, dan moes jy mos my geld in die bank belê en ek sou by my terugkom, ten minste my geld met rente kon terugkry." Hy sê toe vir die ander: "Vat die minstuk by hom en gee dit vir die een wat die 10 minstukke het." Jesus het hierdie vergelyking toe afgesluit met 3 powerful stellings om die betekenis agter hierdie storie te verduidelik. Kom ons kyk wat het hy gesê. Die eerste stelling was: aan hulle wat dit wat aan hulle toevertrou is goed gebruik, sal nog meer gegee word. Ja, hulle sal oorvloed hê. Soveel Christene verstaan nie hoekom God nie vir hulle groter geleenthede in die lewe wil gee nie. Die realiteit is, baie van hierdie mense is nie betroubaar in die geleenthede wat die Here alreeds vir hulle gegee het nie. Hulle kan nie die probleme en verantwoordelikhede hanteer wat nou op hulle pad is. En die ding is, geleenthede kom gekamoufleer in probleme, in irritasies, in verantwoordelikhede, selfs in ons pyn. Groter geleenthede kom met nog groter pyn, nog groter probleme, nog groter irritasies, nog groter verantwoordelikhede. En die ding is, die klein geleenthede wat die Here oor ons pad stuur, hierdie dinge is toetse wat die Here vir ons gee. Ons klein probleme, klein irritasies. En as ons nie daarin betroubaar kan wees nie, as ons nie daarin kan slaag en kan deurdruk nie, dan gaan die Here nie vir ons 'n groter geleentheid gee nie. Dis die klein goedjies, die goedjies wat nou in ons lewe is, die dinge wat jy miskien voor wil nee sê, dis wat saak maak. Onthou wat het hierdie eienaar in die vergelyking gesê aan die 2 slawe waaroor hy bly was, wat die klein geleenthede benut het. In die kleine het jy jou betroubaar bewys. Daarom gaan ek nog baie groter verantwoordelikhede aan jou toevertrou. Ek love die storie van Robert Kiyosaki, 'n gesoute Amerikaanse besigheidsman wat die boek Rich Dad Poor Dad geskryf het. Hy vertel van toe hy in sy jonger jare 'n ander gesoute Amerikaanse besigheidsman vra om hom te mentor, om hom te leer van besigheid. En hierdie man sê toe vir hom: "Dis reg, as jy by my wil leer, vlieg na hierdie land toe,
By die einde van die week, dan gaan ek begin met jou eerste les. En hy wonder toe, dis naaks, hoekom moet hy na hierdie land toe gaan, maar hy wil het doen, so hy koop die kaartjie self en hy vlieg soen toe. En toe hy daar kom, toe is daar niks of niemand nie. En hy bel toe hierdie ouer besigheidsman en hy sê toe vir hom, hoorie, ek is hier, maar hier is niks of niemand nie. En hierdie ouer besigheidsman sê toe vir hom, ek weet, ek wou gekyk het hoe bereidwillig jy is om te leer, want ek gaan nie my tyd mors met iemand wat nie totaal toegewyd is om saam met my op 'n reis te gaan nie. Maar omdat ek sien hoe gewillig jy is en hoe toegewyd jy is, gaan ek vir jou hierdie geleentheid gee. Daar is iemand wat vandag kyk en al 'n geruime tyd stoei vir groei. Jy stoei met jou probleme en jy pak hierdie seisoen met geloof aan. En jy wonder miskien of dit nog die moeite werd is. Ek wil jou vandag bemoedig. God is trots op jou en jou groter geleenthede is op pad. Moenie nou opgee nie. Jesus se tweede stelling was: maar van hulle wat niks kan wys nie, sal selfs die bietjie wat hulle het, ook nog weggeneem word. Jy sal sien hoe elke stelling wat Jesus maak, meer gewig dra. En dit is skrikwekkend om te dink dat as ek nie die geleentheid benut wat God nou vir my gee nie, dit weggevat sal word. Onthou, as God vir jou 'n geleentheid gee en jy sê nee daarvoor, gaan hy dit net eenvoudig vir iemand anders gee wat bereid sal wees om in geloof ja te sê. Ek dink baie mense sien net die probleme en die harde werk van klein geleenthede, klein irritasies, klein probleme en verantwoordelikhede. Hulle sien nie wat God gaan doen as hulle hierdie uitdagings met geloof aanpak nie. En dan sê hulle nee en die uiteinde gaan wees dat God daai geleentheid net vir iemand anders gaan gee wat bereid is om in geloof ja te sê. Ek love wat Rick Warren gesê het. Hy het gesê, "When God created you, He made an investment in you and He expects a return on that investment." Daar's iemand wat vandag na hierdie video kyk en jy self vir te lank nee. Jy sê nee vir die einste geleentheid waarvoor die Here jou roep. En ek wil vandag vir jou sê, hou op om uit te stel. Dit is nou die tyd om ja te sê. Jesus het afgesluit met hierdie stelling. En daardie niks werk slaaf, gooi hom uit in die donkerte daar buite. Daar sal hulle bitterlik huil en van self verwyd op die tande kners. Hierdie is die hardste stelling wat Jesus gemaak het, maar het wys vir ons iets so belangrik. Daar was iets fout met die kondisie van hierdie leislaafse hart. Onthou nou, in hierdie story wou die eienaar gehad het dat sy diensknegte vir hom sy geld moes vermeerder. Dit was nie hulle geld nie. Daar was nooit 'n belofte dat hulle enigsins sou deel in die profijt nie. So hulle kry bloot die geleentheid om hom te dien. En in hierdie manier was hulle harte getoets. Dit wys vir ons dalk iets van hoekom hierdie slaaf nooit hierdie geld wou vermeerder vir die eienaar nie, want dit sou hom nie bevoordeel. Net so is baie Christene vandag. Hulle sal slegs opofferinge maak, hulle sal slegs dien of gee of iewers betrokke wees as dit hulle bevoordeel. Die vraag wat hulle vra is, wat gaan dit doen vir my? Sien, elkeen van ons vandag skryf hierdie selfde toets, die kondisie van die hart. Die Here toets jou hart. Is jou hart soos die twee wat bereid is om die meester te dien, of is jou hart dat die Here jou net sal seën en jy sal net betrokke wees en dien en jou tyd gee en opofferinge maak waar jy voel die Here jou gaan bevoordeel. Soveel Christene besef nie die prys wat Jesus vir hulle aan die kruis betaal het nie. En daarom is hulle nie bereid om vir hom 'n prys te betaal nie. Die Bybel sê dat die wie gered is, bely met hulle monde en glo met hulle harte. Reg deur die Bybel sien ons die belangrikheid van die
conditie van je hart. Ik wil vandaag een beroep op jou doen om een geest te beginnen kweek, een hart van een dienstknecht wat sê, ik wil, ik begeer om mijn koning te dienen, want hij heeft zijn leven voor mij gegeven. Daar is een beautiful skrif in Openbaring 4, waar ons sien die 24 ouderlinge, hulle het kroone, maar wat doen hulle met hulle kroone? Dit sê, hulle kniel voor die koning en hulle lê hulle kroone bij zijn voeten neer. Dit is hoe Godse kinders, sy diensknechte, hier op aarde moet leven. Ons moet ons kroone bij die voeten van die koning neerlê. God gaan sy story skryf, met of sonder jou. Hy nooi jou in liefde uit om deel daarvan te wees, maar die keuse bly joune. Wat sê jy vandag? Ja of nee? Ik leg mijn hart vandaag bij uw voeten neer. Als daar enige kroone is wat ik begeer van mijn eigen eer, vat het van mij al weg. Ik wil leven om u te dienen en u te verheerlik. Ik wil soos hierdie eerste twee diensknechten wees en niet soos die laatste een. Ik wil deel wees van uw story en elke geleentheid gebruik om u te eer, nou en voor eeuwig. Ik leef niet meer voor mijzelf, Heere Jesus, maar voor u wat dier voor mijn leven betaal het. Ek het u lief, Heere. Amen. En onthou, als jouw familie met Jesus bezig blijft, zal Jesus met jouw familie bezig blijven. Sien julle. Ons wil jou aanmoedig om dagelijks nagmaal te gebruiken samen met jou gesin. Met nagmaal vier ons dat ons deel is van Jesus' lichaam. Dit betekent dat ons deel is van zijn familie. Ons verklaar ook dat ons deel is van zijn kerk, zijn span, wie saam groei door Godse genade, en dat ons zijn liefde deel door ons getuienis.